Aan die einde van oktober laas jaar het ek achtergekom dat ek kan sien nie. En ek is toe na dokters toe en hulle het my verwys na die ooghospitaal in Centurion waar hulle klomp aan die angiogramme en ander toetse op my gedoen het en waar hulle my die volgende dag verwys het na een neuroloog in Pretoria wat toe vir my gesê dat ek het inflammatie in die brein en die senuwees is vernietig en het nooit weer se kan sien nie. Dit was een groot skok en dat het vir my gevoel is of dit die einde van my lewe is, want my oë is vir my baie belangrik, en my sien is vir my belangrik, in my dagelikse lewe, en by my werk. In januari het ek naar een bid hier toe gegaan, waar die gemeente vir my gebid het, en gevra vir my genesing, en die gemeente het ook besluit waar ek kan bid, dat ons die voetpad deur die woord van die Here moet volg, waar ons die Bybel gaan lees van Genesis tot by Openbaring. En ek wil dit vreeslik graag doen, en my vrou het toe die audio Bybel gekoop, waar sy vir my die Bybel oopgemaak het, waar die audio Bybel lees. Ek kom toe later achter, dat maar ek kan woord identificeer, en later kon ek vinniger lees, as die audio Bybel. Ek is toe terug naar die neuroloog in Pretoria, waar hy my getoets het, en my oog getoets het, op kaarte wat hy gehad het, waar hy van gesê het, medisch gesproke kan ek nie sien nie, maar omdat ek kan sien, het hy my medisch geskik verklaar, om weer terug te gaan werk toe. Ek het toe een dringende afspraak gekry by die ooghospitaal in Centurion, waar hulle ook my oog getoets het, en vir my gesê dat my visie in my linker oog 6,24 is, waar hy altyd 6,60 was, en in my rechter oog 6,6 is, wat by my byna volmaakte visie is. Ek besef net vandag in groot dankbaarheid vir wat die Here vir my gedoen het. Ek wil ook net sê dat die Here het nie wit broodjie sê wat hy vir my gedoen het, sal, wil en kan hy vir enige iemand doen. Ons moet net bereid wees om onsself te gee vir hom, dan sal hy dit vir jou ook doen.